Hallo al julle mooi mense, hoe gaan het vandag met julle almal? Ek hoop het gaan baie goed met elkeen van julle. My naam is Olga en welkom terug by my kanaal. As julle nuut is, baie welkom. Ek is bly dat julle hier is om saam met ons Bybel te lees. So vandag is dit die 12de Maart en ons gaan aangaan met Sarah Young se daaglikse gewyde van Jesus luister. So kom ons spring in en kyk wat se versies ons vandag moet saam lees. Die eerste een is Kolossense 2 vers 2 en 3. Kolossense 2 vers 2 en 3. Dan is dit Openbaring 2 vers 4, Openbaring 2 vers 4 en dan is dit Jesaja 61 vers 10. Jesaja 61 vers 10. So gaan kry julle Bybels reg en dan lees ons gou saam. Reg, so nou dat julle julle Bybels oop het by Kolossense 2 vers 2 en 3, kom ons lees. Daar staan: My doel daarmee is dat hulle bemoedig moet word. Hulle moet met liefde aan mekaar gebind wees en saam strewe na diep en volledige insig, sodat hulle God se geheimenisse kan ken. Die geheimenisse is Christus en in hom is als die verborgde skatte van wysheid en kennis te vind. Dan gaan ons Openbaring lees. Openbaring 2 vers 4 en hier staan: Maar ek het dit teen julle. Julle het my nie meer so lief soos in die begin nie. Dan ons laaste versie vir vandag is Jesaja 61 vers 10. Ek is baie bly oor die Here, ek juig oor my God, want hy het my gered, vir my jammer julle. Hy het vir my oorwinnaarsklere aangetrek. Ek is soos 'n bruidegom met 'n priesterskroon op, soos 'n bruid met haar juwele aan. Kom ons sien wat sê die boekie vandag vir ons. Beminde Jesus. Soms voel ek uitgemergel. Ek word deur mense en omstandighede heen en weer gepluk. Wanneer dit gebeur, behoort ek stil te staan en na U te kyk vir hulp. Maar in plaas daarvan dwing ek myself om nog meer gedoen te kry. Selfs al kry ek dit reg om my liggaam tot rus te bring, hou my gedagtes aan om rond te maal, om toekomstige probleme te probeer raaksien en oplossings daarvoor te probeer vind. Help my om te konsentreer op die wonderlike waarheid dat U in al die geheime skatte van wysheid en kennis te vind is. Herinner my asseblief dikwels daaraan, terwyl U in my hart fluister, geliefde, ek is jou kosbare besitting. In my is jy volmaak en heel. Wanneer ek U bo alles op prys stel, my in U verbly as my eerste liefde, beskerm dit my teen die gevoel dat ek gebroke is. U is die een wat my volkome heel maak en U leer my om my gedagtes keer op keer terug te bring na U toe, wanneer hulle vir U teenwoordigheid wegdwaal. Jammer. Dankie vir die geduldige werk in my lewe, Here. Om naby U te lewe en U teenwoordigheid te geniet, sluit in om U opdragte te wil uitvoer. Ek bely dat ek dikwels misluk en ek is vir ewig dankbaar dat U vir my klere en redding aangetrek het, vir my die mantel van regverdigheid omgehang het. In die heilige naam. Amen. Weerens wil ek vir julle almal sê baie dankie dat julle hier was. Ek waardeer elkeen van julle. Onthou asseblief julle thumbs up. Ek sal dit regtig waardeer om my kanaal te help groei. En julle asseblief, almal in die lewe het 'n bietjie liefde en Jesus nodig. Ek sien julle almal weer môre. Bye.